Welkom by Delft's Dish. Kom ons braai bietjie mins en macaroni. Pasta. Water. H2O. Roer. Pepper. Sauce. Tomato sauce. 4 shakes. Chutney. Worcestershire. 4 shakes. Stir. As jou sous te dik is, gooi net 'n katspoegie water by. And there you have it. Ons wag net gou vir die macaroni. Ek het dit sommer in die rice cooker gesit, 30 minute. Dan wys ek julle as dit klaar is. Dankie dat julle my ondersteun, my live ondersteun, my video's kyk, vir al die comments, likes en shares and for all your love. Be blessed, sien julle nou weer. Hierdie is myne, bietjie macaroni, 'n lekker groen slaaitjie, daai sissie sinne, boetie sinne, niks fancy nie, sommer net mac and mince en cheese, mac and cheese, wat ook al. Braaipan weergawe, julle moet asseblief comment, like, share, sê vir my wat julle eet vanaand, en mag julle geseënde dag hê. Bye!